Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Dis 'n vakansiedag vir meeste van ons. Ek hoop julle het 'n wonderlike Paasnaweek sover, want dit is nog nie verby nie. So ek hoop regtig julle het 'n wonderlike tydjie saam met julle geliefdes en dat julle sommer net die naweek geniet en dat julle ook net opnuut bietjie kan reflekteer en net besef dat hoekom vier ons Paasnaweek? Is dit sommer net nog 'n gewone lang naweek? Is dit sommer nog 'n event? Daar's soveel meer agter dit. Maar voor ek nou nostalgies raak, soos hulle sê, ek wil graag vir ons bid. So kom ons sluit die oë en ons bid saam. Here, in Jesus naam, baie, baie dankie dat U ons deur hierdie Paasnaweek dra, Here. Baie, baie dankie dat U ons veilig hou en dankie, Here Jesus, vir die tyd wat ons saam met geliefdes kan spandeer. Dankie, Vader, vir die ongelooflike boodskappe wat ons kon ontvang het van Vrydag af, liewe Here, in die kerkdienste. Dankie, Vader, dat U deur predikers praat, liewe Here, om so 'n boodskap uit te bring en uit te gee aan die wat dit so nodig het. Dankie, Here. Vader, ek bid dat elke een 'n lekker vakansiedag sal hê en Here, die wat werk, bid ek dat U vir hulle asseblief sal vul met krag en met wysheid, Here. Ek bid dat hulle versterk sal word, dat hulle innerlike versterking sal hê en dat hulle sal insig hê vir dit wat voor lê. Asseblief, liewe Here. Vader, en vir die wat nog rus, bid ek dat hulle sommer net lekker sal uitrus, goed uitrus en dan die week amptelik môre met albei hande kan aangryp. Ek bid, liewe Here, dat U ook asseblief vir elkeen wat terugkom van hulle vakansie af, sal veilig by hulle huise uitbring. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir die res van die week wat voor lê, dat elkeen se week gevul sal wees, Vader, met die goedheid en die guns van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat elkeen U hand sal sien in hulle dae. Asseblief, Here, en ook so in hulle week. Ek bid vir sukses en vir voorspoed vir my boetie en sissa. Here, vir vanaand wat voor lê, bid ek dat elkeen 'n soete nagrus sal ontvang. Ek bid dat elkeen goed sal uitrus en dan verfris en versterk kan opstaan met nuwe krag. Vader, mag elke een se nagrus gevul wees met kalmte en rustigheid en ek bid dat niks, maar niks hulle nagrus gaan kom steur nie, in Jesus naam. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief ook elkeen deur die res van hierdie dag, deur die week wat voor lê en ek bid ook die hand van bewaking oor elke boetie en sissa vanaand. En Here, soos ek elke week bid, bid ek vir die wat hierdie week verjaar. Vader, mag hulle dag spesiaal wees. Ek bid dat hulle sal weet, hierdie dag is nie net nog 'n dag nie. Hierdie dag is die dag wat Jesus besluit het, nou begin jou lewenspad in hierdie wêreld. Ek bid en ek sê vir U dankie daarvoor, Here. Mag elkeen se nuwe jaar geseën wees, Vader. Mag die goedheid en guns van Jesus oor hulle wees. Ek bid vir hulle vir gesondheid, vir beskerming en ek bid vir seëninge op seëninge in hulle toekoms in Jesus naam. Vir elkeen wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek en ek sê vir U dankie dat hierdie mense 'n getuienis kan wees van 'n huwelik wat sterk staan deur storms, deur uitdagings. Ek bid, Here, dat die volgende jaar wat voorlê, dat hulle liefde van krag tot krag sal gaan, dat hulle net sal aanhou lief wees vir mekaar, dat U die rots sal wees waarop hulle huwelik gebou is, dat U die middelpunt sal wees van hulle bestaan. Asseblief, Here. In Jesus Christus naam is dit my gebed vir elkeen. Dankie, Here. Amen en amen.